Vriende, goeiemôre. Dis Vrydag die 12de April en Koffiekuier 843 waar ons juist dan nou ook verder praat oor die geleenthede waar ek en jy oop kan wees vir die oomblikke waarin God ons juist wil ontmoet. En ons het ons toe oor hierdie temas al gepraat, dat daar elke dag en elke situasie is daar oomblikke momente waarin God my en jou wil ontmoet, waarin hy vir ons eintlik wil bewus maak van sy teenwoordigheid in ons lewens. En ons het nou verlede week gepraat oor die feit dat mense ons as ware intrek in hierdie geleenthede waar ons die hier en die nou van God beleef. En ons ook dan by wyse van spreke eintlik instrumente word, magnete word, wat ander ook nader trek aan God. Nou, as 'n mens dan nou by die volgende tema stilstaan, waaroor ek vandag so 'n klein bietjie inleidend gaan gesels en ons dan ook DV in ons eredienste Sondag by stilstaan, dan gaan dit daaroor dat ek en jy ook op 'n manier moet besef dat hierdie lyf, hierdie liggaam waarin ek en jy is, op 'n manier die kanaal is, die poort is, waardeur God ook in ons lewens betrokke wil wees. Nou, ek gaan nou nie vanmôre verskriklik lank daaroor praat nie. Ek dink baie keer dat ons as Christene, veral moderne westerse mense, het vir baie lank vanuit 'n bepaalde teologiese beskouing, uit die gereformeerde teologie natuurlik dan ook, het ons gewerk met hierdie dualisme eintlik waarmee die ou Grieke ook geworstel het. Dat ons gedink het mens is liggaam, siel en gees, en dat jou liggaam een deel van jou lewe is en jou siel, jou gees is eintlik 'n ander deel van die lewe, en dat jy op 'n manier dan ook sê, maar ek leef in verhouding met God in terme van my siel en my gees, maar my liggaam is in hierdie wêreld. En die liggaam word eintlik so op 'n manier bietjie negatief beoordeel. Want, sê ons mos nou vir mekaar ook, hierdie liggaam is onderworpe aan die gebrokenheid van die wêreld, die verganklikheid van hierdie wêreld, en hierdie liggaam is ook die wessel, die manier wat ek amper sê, waardeur die sondigheid van hierdie wêreld in ons lewens inkom, en dit hang nou saam met goed soos drankmisbruik en seksuele misbruik, en jy weet, al hierdie versoekings waarin ons baie keer kan toegee, omdat ons vanuit 'n liggaamlike begeerte, wil ek amper sê, na die lewe kyk. Maar vriende, as jy dan die Bybel gaan lees en baie mooi ook dink in terme van hoe die uit die ou Joodse tradisie, die nabye Oosterse wêreld, het nie hierdie onderskeid gemaak tussen liggaam en siel en gees nie. Vir die Ou Testamentiese tyd se mense was liggaam, siel, gees was 'n eenheid. Jy was een wese, as ware. En as Paulus dan nou daaroor skryf in Romeine 12 onder andere, baie teksgedeelte wat jy sal weet, ek baie aanhaal in my lewe, dan sê Paulus, nou doen ek 'n beroep op julle op grond van die groot ontferming van God. Met ander woorde, op grond van die feit dat God ons liefhet, sê Paulus, hier's die ding. Dan sê hy, gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Nou, ons het al baie oor die teks gepraat, nie? Paulus sê, dis ons nou die wesenlike van waaroor geloof, waaroor godsdienst gaan. Maar wanneer hy sê, so gee julle self, dan gaan dit daaroor dat dit die hele mens insluit. Jou denke, jou verstand, jou, kom ons sê maar siel, jou gees, maar ook jou liggaam, ook jou liggaamlikheid word aan God gegee as 'n offer, sodat hy ons kan vernuwe ook. En ja, dan skryf Paulus ons nou vir eentjie verder aan en sê, daarom laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. En ons het al daaroor gepraat, dat jou denke eintlik die setel is van waaruit jou hele lewe funksioneer. Maar dit sluit die liggaam in. En as ek en jy dan eens 'n bietjie daaroor nadink van hoe ontmoet God ons in die hier en die nou, hoe het ons Gods ervarings, dan is dit deur die liggaam, deur my en jou lyf, wat die Here dit ook wil doen. Eenvoudige voorbeeld. Ek probeer nou so nou en dan om maar in die oggende so 'n bietjie fiets te ry om my oefening in te kry. En wat my tref is die laaste tyd, as 'n ou nou soggens vroeg ry hier na die ooste kant toe uit, veral uit Kleinmond uit, dan beleef ek baie keer 'n sonsopkoms. En ek beleef daai sonsopkoms, ek waardeer dit in my gees, in my siel. Ek kan daaroor dink, oor hoe pragtig dit is, hoe mooi en waarna mense dit laat dink, maar hoe beleef ek dit? Deur te sien, deur my oë, deur 'n fisiese orgaan van my liggaam, van my lyf, wat die beeld inkom in my liggaam in.
En wanneer ek dan nou daar op die fiets sit, en nou sien jy die sonsopkoms, jy sien nou, oggend het 'n bietjie nat gereën, maar so tussen die reendeel, die sonstrale so deurgebreek. Wanneer jy op hy fiets sit, en jy voel hoe jou bene lam raak, en 'n fiets se sitplek is mos nou nie die gerieflikste ding nie. Jou lyf word daardeur ingetrek in die werklikheid van hier nou, waar God met ons wil praat. En dit is, vriende, hoekom ons ook baie keer in die meditatiewe styl van aanbidding fokus daar op plaas om te sê, word bewus van jou lyf, word bewus van jou liggaam, word bewus van waar jy sit, wie sit rondom jou, wie sit langs jou, fokus op jou asemhaling, asem in, asem uit, nee, want dit is 'n lewensritme wat God in ons ingebou het, maar dit sluit my en jou totale liggaam ook daarby in. En wanneer ek en jy in touch is, as ek dit so kan sê, in sync is met ons lyf, dan is dit vir ons makliker, beter, om ook te beleef waarmee God nou in ons lewens besig is. En dan kan jy ook nou nie, en daaroor gaan Ryk van Velden, wat nou Sondag die erediens in die kerkgebou hanteer, bietjie meer uitbrei. Dan kan ons mos nou ook nie sê, maar as gelowige, as Christen, solank ek net reg glo, solank ek reg dink oor God, kan ek my eintlik met my lewe maak wat ek wil nie, want ons liggame is deel van die herskepping van God, nee? En daaroor skryf Paulus ook, op verskillende plekke, onder andere in 1 Korintiërs 6, is daar 'n pragtige teksgedeelte wat vir my hierby aansluit, waar Paulus dan nou praat oor die feit dat ons God moet verheerlik in ons liggame, dat ons nie ons liggame moet gebruik as 'n instrument vir seksuele losbandigheid nie, baie nou pertinente konteks in die gemeente in Korinte waaroor Paulus dan nou skryf. En dan sê vers 15, weet julle nie dat julle liggaam, hierdie lyf, deel is van Christus nie? Hoor mooi, hier kom Paulus en hy breek eintlik daai ding af van die ou Grieke wat gedink het, siel en gees is een ding, liggaam is 'n ander ding, jy kan maak aan wat jy wil. So hy sê nee, jou liggaam, my liggaam en jou liggaam is deel van Christus. Dit behoort aan Christus. En daarom aan die einde van vers 20 sê dan ook, julle moet God dus in julle liggaam verheerlik. Nou hoor mooi vriende, dit gaan nie daaroor dat ek en jy nou van ons liggaam 'n stuk afgod moet maak wat ons moet aanbid en weet, maar ons liggaam is belangrik. Ons kan nie sê dit wat met ons lywe gebeur maak nie vir God saak nie. Want ons totaliteit van ons menswees word ingetrek in hierdie nuwe lewe in Christus. Gebruik dus jou lyf ook as die poort, die kanaal waardeur ek en jy bewus word van God se teenwoordigheid in hierdie lewe. Soos ek net gesê het, leer om 'n bietjie anders te kyk, met jou oë te kyk na die lewe, na die mooi, na die omstandighede, dalk ook die gebrokenheid van die wêreld, sodat jy kan hoor waar die Here wil hê jy moet betrokke wees. Dink in terme van jou ore. Wat hoor jy? Dink aan die pragtige beeld nie, wat sê, die Gees is soos die wind, hy waai, niemand sien waarheen en waar op pad nie, waar vandaan nie, maar ons weet hy's daar. Wanneer ek langs die see sit en daai rotse breek, die branders breek op die rotse, en is amper soos dat jy in jou lyf voel hoe die krag van die natuur deurspoel, dan word ek bewus van God se teenwoordigheid by my en in my lewe. Ja, en kan ek dit maar sê, ek is nou nog nie so oud nie, maar wanneer ek dan nou opstaan skielik en die kniepyn of die rug is so bietjie styf, dan word ek ook bewus van God se teenwoordigheid in my gebroke werklikheid. My liggaam, jou liggaam, hierdie lyf, is deel van die manier waarop God ons in hier en die nou wil ontmoet. Kom ons ontvang opnuut iets daarvan. Ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook hier met ons lywe kan sit, kan kyk, kan luister, met mekaar kan praat, 'n beker koffie kan vat en dit kan drink en kan proe, en dat ons in dit alles, hier in die nou van ons lywe, waar ons is, Vader, dat ons U teenwoordigheid kan beleef. Wil U vir ons seën, wil U vir ons dit oopbreek, dat ons lywe daardie poort word waardeur U ons ontmoet elke dag ook. En dat ons altyd sal vashou aan daardie gedagte, nooit sal leef met hierdie onderskeid dat ons dink ons is net siel en gees aan die een kant en die lyf het nie regtig iets te doen
met ons verhouding met U nie. Dankie Here Jesus, dat U liggaam laat breek het aan 'n kruishout op Golgotha, sodat ons liggame ook deel kan word van die nuwe werklikheid, die nuwe lewe, wat daar juis in U is. Ons bid dit in U naam. Amen. Vriende, geniet jou naweek. Sondag stuur ek vir jou die skakel daar na die erediens toe uit, waar so ek net gesê het, Ryk van Velden in die woord is. Hy gaan so 'n bietjie op 'n ander vlak inkom, ek dink vanuit Romeine 6, as ek reg onthou, maar skakel gerus in, en dan gesels hy Dinsdag weer so 'n bietjie verder met jou oor hierdie tema van ons liggame, ons lywe, as 'n poort waardeur God se genade en sy teenwoordigheid ons intrek in die hier en die nou van die lewe. Geniet jou koffie. Dis deel van die voeding van ons liggame wat God vir ons moontlik maak. Of as 'n tee is, drink maar jou tee ook. Mooi loop en 'n lekker naweek.